Skryf, dis hartlik welkom by die kort oordenking. Ek is Christo Joost en dit is vir my 'n voorreg om weer die woord van die Here met u te deel. Ek wil vandag met u praat oor 'n baie belangrike tema en dit is dat as ons kinders nie vertel van God nie, wat dan? Ons teksgedeelte kom uit Psalm 78 uit, daar vanaf vers 3 tot en met vers 7, waar Asaf besig is om te praat oor die belangrikheid van die geslagte se verantwoordelikheid om die roemryke wonderdade van die Here oor te dra of oor te vertel. Nou in 'n wêreld waarin ons lewe wat so baie vinnig verander en waar ware godsdiens en geloof op die agtergrond geskuif word, is hierdie boodskap van deurslaggewende belang. Psalm 78 vers 3 tot 5 lees soos volg: Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie. Maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Hy tog het 'n getuienis opgerig in Jakob en 'n wet gegee in Israel, wat hy ons vaders beveel het, om dit aan hulle kinders bekend te maak. Hier sien ons 'n baie duidelike opdrag. Ons moet vertel. Dit is nie vir ons 'n keuse nie, maar dit is 'n opdrag van God af. Ons is nie geroep om net die werke van God te onthou nie, maar ook om die werke van die Here oor te dra en dit aan die volgende geslagte te vertel. Dis ons kinders en ons kleinkinders. Ons is verantwoordelik vir die geloofsopvoeding van ons kinders. Dit begin natuurlik daar by die huis waar ons deur woorde en dade die grootheid van God aan ons kinders demonstreer. Wat gebeur as ons nie ons kinders van God vertel nie? Psalm 78 vers 6 lees soos volg: sodat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan en vertel aan hulle kinders. As ons stil bly, breek hierdie ketting van geloofsoordrag van God se roemryke wonderdade. En 'n generasie wat nie van God hoor nie, is 'n generasie wat baie maklik afvallig raak. 'N generasie wat van God vergeet, is 'n generasie wat baie maklik in ongehoorsaamheid leef. Ons sien dit in die geskiedenis hoe volkere wat die Here verlaat het, uiteindelik ondergang beleef het. Stilswye lei tot vergeetheid en vergeetheid lei tot ongehoorsaamheid en verval. Psalm 78 vers 7 gee ons die rede waarom ons kinders van die roemryke wonderdade van die Here moet vertel en dit lees en hulle vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar. Om hulle vertroue op God te kan stel en sy gebooie te kan bewaar. Hier is die kern van die saak. Ons moet ons kinders van God vertel sodat hulle vertroue in God kan plaas, veral in hierdie moeilike en uitdagende tye waarin hulle groot word en lewe. As ons hulle leer van die groot dade van die Here, gee ons hulle 'n fondament waarop hulle vertroue teenoor God kan bou. Dit gaan nie net oor kennis nie, maar oor 'n lewende vertroue en gehoorsaamheid aan God. As ons kinders weet van God en weet van sy wonders en weet wat hy vir hulle gedoen het en weet wat hy nog steeds besig is om te doen, sal hulle geneig wees om tot hom te nader en ook in gehoorsaamheid tot hom te lewe. Dis sy wet te onderhou wat ons so nodig het ook in hierdie tye waarin ons lewe van wetteloosheid en wanorde. Die Bybel gee ons baie voorbeelde van hoe geloof van een geslag na die volgende geslag oorgedra is. Dink aan Moses en die Israeliete. Moses het gereeld die werke van God aan die volk herhaal sodat hulle dit aan hulle kinders kan oorvertel. Die feeste en herdenkingsdae was alles maniere om die groot dade van die Here te onderhou en oor te dra. Ons het ook die voorbeeld van die baie bekende Timoteus, wie se geloof grootliks beïnvloed was deur sy moeder Eunice en sy grootmoeder Lois. Hulle het die woord van God getrou aan hom oorgedra en dit het 'n blywende invloed op sy lewe gehad waar hy die werk van die Here kon gedoen het. Nou hoe kan ons natuurlik dit regkry om dit in ons lewens dan aan ons kinders oor te dra en uit te leef? Wel, in die eerste plek gereelde huisgodsdienst. Maak tyd vir huisgodsdienst, waar jy as 'n familie om die tafel saam sit, die woord lees en bestudeer en daaruit gevoed word.
Maak die woord deel van u elke dag, maak dit deel van u lewe en leer die kinders om ook te bid vir die Here, dankie te sê vir sy grootheid. Maak die kinders betrokke by 'n kerk wat hulle leer van die roemryke wonderdade van die Here en ander skrifwaarhede en nie net lekker sing en prentjies inkleer nie, maar werklik ook in die verbond die Here geleer word. En dan uiteindelik, sekerlik, een van die belangrikste eienskappe is leef self die voorbeeld. Jou eie lewe is die grootste getuienis aan jou kinders. Laat jou dade spreek van jou geloof. Jou kinders leer meer deur wat jy doen as deur wat jy sê. Geliefdes, ons het 'n heilige opdrag om die geloof van ons kinders oor te dra. As ons hierdie opdrag ignoreer, stel ons die volgende geslag in gevaar om God te vergeet. En as hulle God vergeet, gaan hulle in ongehoorsaamheid voortleef en uiteindelik ook verval beleef. Laat ons daarom met ywer en liefde ons kinders van die groot dade van die Here vertel, sodat hulle ook sal opstaan en dit aan hulle kinders vertel. Mag die Here ons help om getrou te wees in hierdie belangrike taak, sodat ons kinders hul vertroue in God kan stel en sy gebooie kan bewaar. Amen. Liefdevolle Heer en Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg dat U uit die woord uit vir ons riglyne gee om ook die volgende geslagte te kan help om op U te kan vertrou en U gebooie te kan bewaar. Ons bid Here dat daar gehoorsame ouers sal wees wat ook hierdie opdrag sal uitvoer elke dag en selfs ook die grootouers wat nog 'n besondere rol speel in die geslagte se lewens. Dankie vir U liefde, dankie vir U Gees, dankie vir U woord en 'n kerk. In Jesus naam bid ons dit. Amen.